Vandag is Donderdag 12 Junie en hierdie week wandel ons met die Ons Vader gebed en wat dit vir ons prakties beteken hier in Suid-Afrika op pad na komende Sondag se viering van Vadersdag. En so kyk ons vandag na die tema: Gee ons vandag ons daaglikse brood. Nou die versoek, gee ons vandag ons daaglikse brood, erken God as die voorsiener. Nou in Suid-Afrika waar ekonomiese ongelykheid gesinne druk, is hierdie gebed 'n herinnering dat God vir ons sorg. En dit roep paas en ouers op om verantwoordelike rentmeesters te wees tydens Vadersdag. Eksodus 16 vers 4 sê vir ons: Toe sê die Here vir Moses: Kyk, ek laat vir julle brood uit die hemel reën, en die volk moet uitgaan en die daaglikse porsie op sy dag insamel. En hierdie versoek weerspieël vertroue in God se daaglikse voorsiening, soos die manna in die woestyn. Teologies gesproke is God die Vader wat vir sy kinders die fisiese en geestelike behoeftes sorg in Suid-Afrika om vir hulle te gee, vir ons. Soos wat ons in Matteus ook lees van, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Jy sien in Suid-Afrika waar armoede en werkloosheid vaders uitdaag, bied hierdie gebed hoop en 'n oproep tot rentmeesterskap om God se gawes verstandig te gebruik en te vertrou op hom. Nou families kan God vertrou vir voorsiening en hulle gesinne met dankbaarheid lei. En so is Vadersdag 'n kans om paas en ouers aan te moedig om teenwoordig te wees, selfs in moeilike tye. Gelowiges kan behoeftige gesinne natuurlik ondersteun deur kos, soos wat ons hier by die kerk ook doen met verskeie kospakkies, of tyd of hulpbronne, en dit alles te deel, om sodoende God se voorsiening te weerspieël, want God gebruik ons as sy instrumente. En so kan ek ook vir ons vandag se oefening kom neersit. Dink oor die volgende. Eerstens, dank God vir een spesifieke voorsiening in jou eie lewe en leef met daardie dankbaarheid. Tweedens, deel iets met 'n behoeftige gesin. Derdens, bemoedig 'n vader om sy rol met vertroue te vervul. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons daaglikse brood gee en is. Voorsien in Suid-Afrika se behoeftes en help families om rentmeesterskap te moduleer. Seën die vaderlose met U sorg. Amen.